Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam, waar ons 'n lekker tyd geniet het in Johannes 15 waar ons praat oor Jesus as die wynstok en ek en jy as die loot. Nou gaan Jesus verder en hy sê, "Waar is die Vader in hierdie hele storie?" En hier is hy antwoord, Johannes 15:8, hy sê, "En wat van my Vader, die boer?" Ander vertalings praat hy van die landbouer, né? Die eienaar van die wingerd. Hy sê, "En wat van my Vader die boer?" Wel, as my invloed net al meer in julle lewe gesien kan word, sal hy tevrede wees. As my invloed in jou lewe gesien kan word, sal die Vader tevrede wees. Wat beteken dit dat Jesus se invloed in ons lewens net meer gesien kan word? Ek dink die grootste nommer 1 beskrywing van Jesus se invloed is nie slim woorde, nie groot wonderwerke, nie duiwels uitdryf, siekes gesond maak. Die nommer 1 invloed van Jesus se teenwoordigheid van 'n gebedslewe, die nommer 1 vrug wat ek en jy kan dra is liefde. Ja, die vrug van die Gees is liefde. So Jesus sê as die liefde, as jou liefde vir jouself, vir God en vir jou medemens net gesonder en beter en dieper kan gaan, dan is die Vader gelukkig. Ek weet nie van jou nie, maar ek weet, ek soek meer van sy invloed in my lewe. Meer van hoe hanteer hy krisisse, meer hoe hanteer hy woede, meer hoe hanteer hy onregverdigheid, meer Jesus liefde, Jesus invloed in my lewe. Ek wil nou saam met jou bid, dat Jesus se invloed in jou en my lewe net meer en meer en meer sal word. Kom ons bid dit. Hemelse Vader, ons wil so graag hê U moet tevrede wees met ons lewe. En Here, die tevredenheid kom net deur Christus. En wat's Christus? Christus is die liefde binne in ons. En dis wat Jesus sê, laat my invloed net meer word in jou lewe. En nou wil ek oopmaak en sê, Jesus, kom beïnvloed my meer. Kom beïnvloed my om lief te hê. Kom beïnvloed my om te vergewe. Kom beïnvloed my om genadig te wees. Kom beïnvloed my om regtig meer lief te hê. Dankie daarvoor Jesus. Dankie daarvoor Vader in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.